Welkom by Laerskool Magalieskruin se Galligoggas, die toonaangewende skool waar elke kleuter sy of haar potensiaal kan bereik deur kwaliteit onderrig. Hier by ons is ons passievol oor die onderrig en stimulering van jong kleuters in 'n veilige en koesterende omgewing. Ons glo dat elke kleuter uniek is en ons streef om in hulle unieke behoeftes te voorsien deur 'n geïntegreerde kurrikulum te gebruik wat informele leerervarings verbeter. Ons kurrikulumuitkomste is geïntegreer met die leefwyse van ons kleuters sodat hulle betrokke kan raak en selfvertroue kan opbou deur middel van kommunikasiestrategieë wat by hulle ontwikkelingsvlakke pas. Ons streef daarna om self aktief betrokke te raak by hulle leerervaring. Ons Graad R sentrum is iets waarop ons baie trots is. Die spreekwoordelike kersie op die koek is ons unieke bak- en brousentrum. My naam is Magda Grobler, graadhoof en juffrou van die Kewerklas. Hiermee nooi ek elkeen uit om 'n dag in die lewe van 'n Galligogga saam met ons te beleef. Ek is Elvira Engelbrecht van die Vlinderklas. Ons leerders word soggens begelei om die skool veilig te betree deur Richmond, ons vriendelike sekuriteitswag en parate personeel. So word selfvertroue by elke kleuter gekweek om selfstandig die terrein te betree. Ons klaskamers en terrein bied 'n koesterende leeromgewing waar die kleuters geborge voel om nuwe leergeleenthede aan te gryp. Die oomblik wanneer elke kleuter sy klas betree, word hy of sy blootgestel aan 'n nuwe avontuur. Vanaf sigsaglyne om bilaterale integrasie te bevorder, tot interaktiewe huistaal, wiskundige en wetenskaphoekies vir leerontwikkeling. Fantasiehoekies is beskikbaar vir kleuters om sosiale ontwikkeling te bevorder. Die matarea met verskillende speelgoed bied 'n nuwe stimulerende wêreld. Ons anti-boelie-program dra ook by tot 'n veilige leeromgewing. Ons, as 'n bekwame span met ons diverse kwaliteite, verseker 'n kreatiewe, praktiese, geïntegreerde, informele leerervaring. Die leerstyl van elke kind word in ag geneem tydens beplanning om die kind holisties te ontwikkel. Dit sluit in emosionele, intellektuele, kinestetiese, sosiale, kreatiewe en morele ontwikkeling. Die normes en waardes van Laerskool Magalieskruin loop soos 'n goue draadjie deur ons beplanning. Respek, eerlikheid, omgee en hard werk. Om die leerervarings vir kleuters waardevol te maak, word die kind se leefwêreld betrek, wat hoofsaaklik bestaan uit spel. En daarop ons speelgebaseerde leeraktiwiteite vir huistaal, wiskunde en lewensvaardigheid. Alle leerareas is ten volle geïntegreer en dus word die kleuters holisties benader. Ek is juffrou Marie van die Bytjieklas. Inklusiewe en remedierende leer vind plaas waar uitdagings die hoofgebied word deur middel van innoverende hulpmiddels. Spel vloei vanuit die klasse met 'n deurlopende tema van avontuur. Groot bome verskaf koelte vir klim en klouter, sandpit en die speelterrein. Kommunikasie met ouers is vir ons baie belangrik. Interaktiewe leer word vanaf die skool deurgetrek na die ouers deur middel van Google Classroom en huiswerk. Multidissiplinêre onderwysstrategieë verseker dat ons kommunikeer met ons kleuters op elkeen se toepaslike ontwikkelingsvlak. Luister, praat en speel vorm die basis van effektiewe kommunikasie tussen ons as personeel en die kleuters. Om bykomende leergeleenthede te skep, bied ons as Graad R personeel buitemuurse aktiwiteite aan wat op ons leerders se ontwikkelingsvlak is. Hierdie aktiwiteite sluit sport en kultuur in. Vir suksesvolle onderrig en leer in 'n Graad R opset is die suksesvolle bestuur van hulpbronne 'n belangrike komponent. Ons neem hande met die grootskool en kleuters en ouers word betrek by fondsinsamelingsprojekte sodat ons die nodige leermateriaal kan aankoop om op die voorpunt van ontwikkeling te bly. Menslike hulpbronne vorm deel van 'n netwerk van ondersteunende personeel. Dit sluit opvoedkundige sielkundiges, arbeids-, spel-, spraakterapeute en algemene en klasassistente in. Ons as graad R personeel maak deel uit van hierdie menslike hulpbronne. Ons kan enige uitdaging soos COVID-19 met kreatiewe en innoverende denke die hoof bied. Dit is vir ons as graad R personeel belangrik om brûe te bou met die breër gemeenskap. Deur hierdie bril kry ons leerders 'n kykie buite die skoolomgewing. Ons kleuters ontwikkel normes, waardes en empatie om suksesvol te funksioneer in die werklike lewe. Ons graad R-span is betrokke by 'n verskeidenheid van professionele ontwikkeling deur Zoom-sessies, akademiese kursusse en die inskakeling by Gavin Keller wat fokus op die ontwikkeling van emosionele intelligensie. Ons beskik oor 'n sterk mentorskapkultuur en daarom is ons gesog vir onderwysstudente van verskeie instansies om sodoende die beste praktyk te deel by wyse van die uitbou van didaktiese kennis. Ek is Juffrou Elani Grobler van die Muurtjie klas. Ons as trotse Gallie Gogga personeel glo in 'n persoonlike benadering ten opsigte van die kleuters om die optimale potensiaal van elkeen te ontwikkel. Ons streef daarna om die leerervaring so positief as moontlik te maak, sodat elke kleuter met arendsvlerke kan vlieg. Ons is die ervaring wat elke kleuter verdien. Bye. Bye. Totsiens. Totsiens.